By NG Gemeente Tygerpoort is dit vir ons super belangrik dat jy altyd ingelig is, maar ook dat jy nie net op 'n Sondag nie, maar ook deur die week geestelik groei. So ons het 'n opname onder ons lidmate gedoen in 2024 waar ons gevra het wat sal jou help om geestelik te groei en in jou geestelike lewe te verdiep. En 'n klomp mense het gesê maak vir ons 'n video kort boodskap wat ons by die huis kan kyk of wanneer ons tyd het, as ons dalk weg is of so. En ons geskrewe boodskappe wat uitgaan is net so spesiaal vir almal en dit is die goed wat die heel hoogste geskor het in hierdie opname wat ons gemaak het. So van hierdie jaar af het ons 'n nuwe ritme. Op Maandag gaan ons vir jou 'n geestelike video boodskap beskikbaar stel wat jou sommer net kan bietjie help om in die week geïnspireerd in te gaan. Op Woensdae stuur ons ons weeklikse geskrewe boodskap uit en dan op Vrydag stuur ons 'n tipe van 'n Vrydagnuus uit wat vir jou al die weeklikse inligting gee sodat jy ook weet wat die komende Sondag gebeur. So Maandag, Woensdae, Vrydag wil ons gemeente graag met jou kommunikeer en op hierdie manier ook help dat jy elke dag in jou weeklikse ritme sommer naby aan die Here kan leef en sy teenwoordigheid kan beleef en bewus kan wees dat hy 7 dae 'n week saam met jou 'n pad stap terwyl jy 'n volgeling van Jesus is.